Goeiedag. Ek wil graag met u nou gesels oor die koninkryk van God, die term en die koninkryk van die hemel. In teologie het hulle vir ons geleer dat dis twee verskillende goed. Nou ek wil graag dit verduidelik. Teologie beteken theo is God, logie is jou kennis rondom God. En daar's maar altyd twee skole rondom enige iets wat mense glo. Daar's meer ook, maar hoofgroepe is daar min of meer twee. Die wat sou sê dis twee verskillende goed, want hemel en God is nie dieselfde naam nie. So die koninkryk van God verwys na iets en die koninkryk van hemel wys na iets. Die koninkryk van God, voel baie mense het al reeds aangebreek, dis die ding wat binne in jou is, en die koninkryk van die hemel is iets wat nog moet kom. So in teologie is dit die een skool. Ander skool, en dis die skool waarin ek is, en ek sal dit nou verduidelik, is die koninkryk van God en die koninkryk van die hemel is een term. En is dieselfde ding. Al is die woordjie God en hemel nie dieselfde ding nie. Is die term koninkryk van God en koninkryk van die hemel dieselfde ding? Kom ek verduidelik. Matteus, Markus en Lukas is die ouens waarna ons kyk in die Bybel, en hulle skryf goed. Matteus gebruik die koninkryk van die hemele, en Markus en Lukas skryf die koninkryk van God. Nou, al drie skryf en sê die volgende. Jesus het op 'n dag gesê, sien julle hier die saadjie? Die koninkryk van God is soos die saadjie. En dan as ons lees dat Matteus sal sê, Jesus het gesê, hierdie saadjie, sien julle hierdie saadjie in my hand? Die koninkryk van die hemele is soos die saadjie. Ander gebiede sal ons lees wat Matteus sal sê, sien julle hierdie hierdie deeg? Die koninkryk van die hemele is soos deeg. Lukas en Markus sal sê, sien julle die deeg? Jesus het sê, die koninkryk van God is soos die deeg. Dit is nou maar voorbeelde. Dit is so goed soos ek sê, sien julle my selfoon? Hier is my selfoon. Nou ek is Jesus vanmôre, en nou sit daar twee mense of drie mense hier voor my, en dan sê ek, sien julle hierdie selfoon? Dit laat my so dink aan die koninkryk van my Vader. Dan vra hulle, wat bedoel ek? Dan sê ek, hierdie selfoon het baie goed binne in hom opgesluit, maar jy moet die regte key hê om my selfoon oop te maak, en almal het dit nie. So, ja, nou skryf daar drie ouens, julle gaan skryf briewe vir ander mense, en julle gebruik my woorde en sê, Maarten het gesê, sy selfoon is soos die koninkryk van die hemel. Ander ou sê, Maarten het gesê, sy selfoon is soos die koninkryk van God. Ander ou sê, Maarten het gesê, sy selfoon is soos die koninkryk van my Vader. Om te explain wat eintlik hier aangaan. En die probleem is, as jy dit as twee verskillende goed sien, en jy verwag dat die koninkryk van God dan moet kom, ag al reeds daar is, en die koninkryk van die hemele moet aangebreek word, dan praat ons van teologiese klomp goed wat jy moet verstaan. Want nou moet jy vir jouself uitmaak, jy het hierdie ding vir my gekom, of moet hierdie ding nog kom? Hierdie ding het al vir my gekom, hierdie ding moet kom. As jy in daardie skool is, dan kan jy moontlik wag vir goed om aan te breek wat al reeds aangebreek het 2000 jaar terug. So die probleem is dat miskien is hemel en God nie dieselfde woord nie, maar die term, die koninkryk van God en hemele, volgens Matteus, Markus en Lukas, as hulle praat daaroor, verwys hulle na presies dieselfde tyd wat Jesus gesê het, hey, sien julle hierdie boom, die koninkryk van God, hey, sien jy hierdie ding, die koninkryk van die hemele is so. En daarom gebruik Matteus feitelik net elke keer die ding, die koninkryk van die hemel. Markus en Lukas sê feitelik elke keer die koninkryk van God.
Nou, hulle het ook in my teologie geleer dat die rede hoekom Matteus dit nou gedoen het is, hy het vir die Jode geskryf en Lukas en Markus het vir die heidene geskryf en Matteus wil nie die woordjie of die naam God baie gebruik het nie. Want vir die Jode is dit 'n heilige naam en goed en dit was maar net om hulle nie te offend nie. Waar Lukas en Markus vir die heidene het nie gemind oor hierdie tipe ding nie. En ek wil sê, is dit so, is dit nie so nie? Ek weet nie. Een ding weet ek net, dat die koninkryk van die hemel en die koninkryk van God, as dit nie dieselfde ding is nie, dan verval ons in baie, baie groot strikke in die lewe, want nou moet jy so kop hou. Jette, nee, hierdie gedeelte is iets wat nog moet kom, en nee, hierdie gedeelte is iets wat ons alreeds binne in ons het.